Klankeffekte of Halfrym. Dit is die indruk deur klanke verwek. Ons probeer 'n gevoel of 'n atmosfeer skep met net klanke. Maar ons het twee tipes natuurlik, ons het alliterasie en assonansie. Alliterasie is die herhaling van dieselfde konsonante of medeklinkers aan die begin van woorde of selfs in sommige gevalle in die binnekant van woorde. Ons sal sê die lustige slang swem in die see. Hierdie S klank dra by tot hierdie atmosfeer van iets is nie nou lekker nie. Iets is verkeerd. Terwyl assonansie of klinkerrym of halfrym is die herhaling van vokale of klinkers in beklemtoonde silabes kort na mekaar. Die fokus hier is natuurlik jou beklemtoonde silabes kort na mekaar. So onder ons sal sê in hierdie volgende sin, regte egte boere vee vloere want hulle soek soene. Nie al hierdie e's is assoneer nie. So regte egte assoneer want daai twee e's klink dieselfde. Regte klink nie soos vloere nie. Nee, hierdie e's moet dieselfde klink en dit moet beklemtoon wees. So regte egte, daardie e's klink dieselfde en word beklemtoon. Daarom assoneer hulle en nie vloere en soene nie. En hierdie is assonansie, alliterasie en halfrym.